1 Petrus 2 doen en begin goed doen aan ander mense in die naam van Jesus. Wanneer ek teenstand vat, ek doen dit nie om gewildheidskompetisies te wen nie, ek doen dit vir die Here. Wanneer ek heilig lewe, wanneer die Here my kan vorm tot sy eer, tot 'n sieraad. Maats, kyk wie het ek saamgebring.